Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Mag jy vanoggend beleef dat God intens teenwoordig is in jouw leven. Kom ons bid saam. Here God, ons gebed is, o heilige en almachtige God, U wat die Alfa en die Omega is, die skepper van hemel en aarde, mag ons beleef hoe U regterhand oor ons hou, hoe U ons veilig hou in die hand en niemand uit die hand laat glip nie. O Heilige Gees, mag ons beleef vandag dat U evangelie die waarheid is, dat U evangelie wat die waarheid is, een kracht van U af is, tot redding vir elkeen wat glo. Mag ons het glo, mag ons het beleef en mag ons dit ons eie maak, in Jesus se naam. Amen. Ons is bezig met Openbaring 2 vanaf vers 12. Nou, die gemeente wat hierdie brief ontvang, moes leer om die waarheid te praat, dit te leef en ook om die waarheid te vertrou. Maar hoe gebeur dit? Hoe leer een mens om die waarheid te vertrou? Hierdie gemeente moes waarschijnlijk heel eerst leer dat die waarheid van die evangelie werkelijk een kracht van God is, wat ons kan vertrou. Kom ons hoor wat staan in Romeine 1 vers 16. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is een kracht van God tot redding van elkeen wat glo. In die eerste plek, die Jood, maar ook die nie-Jood. In die evangelie kom juist tot openbaring, dat God mense van hulle sonde vry spreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Geliefde van God, hierdie is waarheid, hierdie is kragtig. Mag die Heilige Gees ons help om dit wat ons hier lees, hierdie taal te praat, om dit te leef, om dit te vertrou. Mag die Heilige Gees ons help om te kan sê, om stelling in te neem, ek skaam my nie oor die evangelie nie, ek praat dit, ek leef dit, en ek vertrou wat ek glo. Om te kan sê, hier trek ek die lijn, ek kan nie verder met dit saamgaan nie, en ek is nie skaam daaroor nie. Een pastoor het onlangs my baie belangrike ding geleer. Hy het gesê, as mense na hom toe kom en begin stry oor of God daar is of nie, of God bestaan of nie, of een klomp beskuldigings na God se kant toe gooi en sê, God het hom in die steek gelaat, dan gaan hy altyd met liefde en genade reageer. En hy gaan met liefde en genade luister, nooit veroordelend nie, maar hy gaan altyd opkom vir God, hy gaan altyd God se kant kies, hy gaan dit nie entertain dat mense God sleg sê of beskuldig nie. En ek wonder somme, staan ons op vir God, kies ons God se kant, of maak ons stil of ons nie gesien of gehoor het nie. Die evangelie is een kracht van God, tot redding vir elkeen wat glo. Glo jy? Ja! Wee dan, jy is vrygespreek. Dit is waarheid, dit is krachtig. Mag die Gees ons help om te praat soos mense wat vrygespreek is, om te leef soos mense wat vrygespreek is, om dit te vertrou, want dit is waarheid. En ja, wanneer dinge van buite begin indrukwekkend, groot, sterk, oorweldigend lyk, dan kan dit gebeur, skryf Burger, dat ons oor die swak evangelie in aanhalingstekens begin wonder. Maar dis juist dan, soos Domie Benny verlede week gepreek het, wat ons koninkryksperspektief moet behou. Daarom dat Johannes ons in Openbaring herinner aan die krag, die majesteit en die heerlikheid van God. En dit help ons onthou. Die evangelie is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Ons moet nie kyk na die wêreldse uitdagings soos wat die spioene gekyk het in die Ou Testament toe hulle na die beloofde land toe moes gegaan het en hulle daar gekom en hulle teruggegaan en verslag gedoen en gesê dis te groot, dis te sterk, daar's nie 'n manier nie, no ways. Maar daar's ook van die spioene wat teruggekom het en gesê het ons sien vir God. Ons kan. Niks is vir God onmoontlik nie. Die evangelie is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Dink aan die verhaal van Josef in Genesis. Alles wat met Josef gebeur het. Daar is 'n boek wat Mayans Brian skryf, From the Pit to the Palace. Maar elke keer is Josef se antwoord, na alles, na getuig hy, dis nie ek nie, dit is my God. Dis my God wat het doen. In Openbaring 2 vanaf vers 12 lees ons, Christus is die een wat die swaard dra. Dis nie 'n oorlogswaard nie, swaard kom uit sy mond. Ons kan die waarheid van die evangelie vertrou, ons kan die evangelie ken en mag die Heilige Gees ons daarmee help om die evangelie te ken en te vertrou. Geliefde van God, glo ons dat die evangelie 'n krag van God is. Amen.